Hallo, vandag gaan ons kyk na parasiete in aquatiese ekosisteme. Meeste van ons gril as ons dink aan parasiete, maar eintlik is hulle wonderlike en interessante organismes. Hulle is oral rondom ons en ons is meestal nie eens bewus van hul teenwoordigheid nie. Het jy al ooit gewonder waar bly parasiete in aquatiese ekosisteme? Wat doen hulle? Of selfs hoe hulle lyk? Parasiete en algasere is symbionte wat in 'n noue verhouding saamleef. Die parasiet leef in of op algasier en is afhankelijk van die gasier vir voedsel, nutriënte, skuiling en om te kan voortplant. Daar is ook verskillende types verhoudings tussen parasiete en algasere. Hierdie is foresie, mutualisme, commensalisme en parasitisme wat ons sal bespreek in 'n volgende geleentheid. Kom ons kyk na die verskillende types parasiete wat ons kry. Hierdie geef ons aanduiding van waar ons hulle sal aantref in of op hul gasheer. Ektoparasiete leef op die eksterne of buiteoppervlak van hul gasheer, terwyl endoparasiete aan die binnenkant of die ingewande van hul gasheer bly. Meeste parasiete is gedeeltelik ingebed in die weefsel van die gasheer, terwyl die agterkant van hul lyf steeds buitekant die gasheer sigbaar is. Net soos mense het parasiete verskillende leefwyses of leefstyle. Permanente parasiete bly vir hulle hele lewe lank slegs in of op een gasheer, terwyl tydelike parasiete slegs op die gasheer bly terwyl hulle voed. Verpligte parasiete moet parasities wees in 'n gasheer vir 'n gedeelte van sy lewe en het gewoonlik ook vrylewende forme soos eiers, siste, meristidiums of sarkaria. Fakultatiewe parasiete is gewoonlik nie parasities nie, maar kan oorleef as hy in 'n gasheer beland. Toevallige parasiete beland onbeplant in 'n gasheer waarin hy nie normaalweg voorkom nie. Wanneer ons kyk na aquatiese ekosisteme, is dit nogal moeilik om te dink dat daar 'n wye verskeidenheid van parasiete teenwoordig kan wees. In elke aquatiese ekosisteem is daar ten minste 1 tot 3 of selfs meer gasheere wat deel vorm van die lewensiklus van 'n parasiet. Dit is die pad wat 'n parasiet moet volg om volwassenheid te kan bereik en dan te kan voortplant. Een so voorbeeld is 'n direkte lewensiklus, waar 'n parasiet slegs een gasheer gebruik om sy volle lewensiklus te kan voltooi. Ons kry ook parasiete met 'n indirekte of komplekse lewensiklus, waar meer as een gasheer gebruik word om volwassenheid te bereik. Nou is dit tyd om te kyk na hoe hierdie aquatiese parasiete lyk. Hier is 'n diagrammatiese voorstelling van die hoofgroepe parasiete wat in varswatervisse van Suider-Afrika voorkom. Elkeen van hierdie parasiete is uniek in hul morfologie en lewensiklusse. Indien al hierdie parasiete teenwoordig is in die ekosisteem, is dit 'n aanduiding dat daar 'n goeie diversiteit is. Indien van die lewensstadiums of van hulle heeltemal afwesig is, kan dit aandui dat daar 'n wanbalans in die ekosisteem is of dat daar nie gepaste gasheer is nie. Baie van hierdie organismes word ook as bio-indikators gebruik. Monogenee is ektoparasitiese platwurms wat op die kieë van hul gasheer woon. Aan die regterkant is voorbeelde van strukture wat ons gebruik om hulle te identifiseer. Die Digenia is die mees diverse groep wat varswatervisse parasiteer. Dit is ook moontlik dat een gasheer geïnfekteer is met verskillende lewensstadiums van verskillende parasietspesies. Links is 'n volwasse individu wat ons aantref in die urineblaas, galblaas of darms van 'n visgasheer. In die foto middelbo is die swart kolletjies op die vis 'n voorbeeld van die gasheer se immuunreaksie teen metasarkaria wat geïnsisteer is in die weefsel. In die middel onder is vrylewende metasarkaria wat voorkom in die gasheer se breinholte. Aan die regterkant is 'n fotoplaat wat strukture aandui wat ons gebruik om hierdie metasarkaria te identifiseer. Die Cestoda en Nematoda is nog twee diverse endoparasitiese groepe wat die ingewande van hul visgasheer parasiteer. Hulle het ook 'n verskeidenheid interessante morfologiese eienskappe soos seiers, hakke, stekels of haaragtige strukture. Hierdie twee groepe word ook gereeld gebruik in bioakkumulasiestudies. Die Copepoda en Branchiora is nog twee interessante parasietgroepe. Die voorbeelde hierbo dui meeste parasitiese Copepoda aan, waar ons die agterkant buite die gasheer waarneem
terwyl die voorkant met die aanhechtingsorgane in die gasheerse weefsel ingebed is. Die branchiora onder is ektoparasities en voed op die epithel, mucus en bloedcellen van hul gasheer. Die acanthocephala of, meer bekend as spine-headed worms, word in die darmkanaal van hul visgasheer aangetref. Aan die ander kant is bloedseiers ektoparasiete. Regsbo is een wat die vel van hul visgasheer parasiteer, terwyl ander so klein is dat hulle op die kee bly van hul visgasheer. Bloedseiers kan ook as vektore optree vir 'n verskeidenheid van bloedparasiete. Baie dankie dat jy geluister het. Graag sê ek ook dankie vir die volgende entiteite en individue wat dit moontlik maak om parasiete van akwatiese ekosisteme te kan bestudeer. Indien jy belangstel in meer inligting oor parasiete van varswater ekosisteme, kontak my direk per e-pos of besoek een van die volgende sosiale media platforms.